The clothes that you wear, the color of your hair, the music that you share. I guess that I like you. Pronounce an S is like the feeling I have next to you. It's beautiful, you are beautiful. I'd like to spend the night with you. We'd crunch your cereal and choose to bench press through the early hours. You are the puddle of mud in the pigsty. Hi, Dewald. Thank you, Ronel, to be my wedded wife. I don't know. You know what I'm trying to thank say you, Dewald, to be my husband. I guess that I love you. So that you would not abandon your faith. And let's write a song together about this other world that you speak of, 'cause I'd like to go there with you. I'd like to spend the day with you. We'd harmonize with indie tunes and cut the collars from our shirts. You are the puddle of mud in the pigsty of my life, and I hope that you know what I'm trying to say to you. I guess that I love you. Hi, Pa Ronel, baie geluk met julle troue. Ons is baie bly om hier by julle te wees en dit is lekker warm. Ons geniet dit hier saam met julle en Annette wil dit sê. Dis 'n lieflike dag, ons voel geëerd om deel van julle spesiale dag te wees en net alle blessings vir julle vorentoe, en ons kan nie wag om eendag weer terug te kyk en net te sien hoe special hierdie oomblik was om hier te wees saam met julle. Ons is baie lief vir julle. Lief vir julle en lekker aan. Baie geluk vir Pa en Ronel met hulle troue. Ek weet hulle gaan vir altyd saam by mekaar wees en mekaar baie lief hê, en ek is baie bly vir. Congratulations on your beautiful marriage. May God bless your union. We love you so much, and we just want you guys to be happy forever and ever. God bless you. Dewald en Ronel, ons is baie bly vir julle. Ons hoop julle gaan baie gelukkig wees. Baie geluk, Dewald en Ronel, met julle huwelik bevestiging. Ons hoop julle alles seën en voorspoed toe vir die lewe wat voor lê. Ons het so gegaan. Ja, ons wil net vir jou baie geluk wens, baie sterkte toe wens, alles van die beste vir jou nuwe lewensjaar. Ronel en Dewald, dit was vir ons 'n groot voorreg om hier die dag saam met julle te kon wees. En regtig, die pastoor het so 'n mooi boodskap vir julle gegee, dat die mens regtig nie daarby kan voeg nie. Al wat ons vir julle kan toewens, is dat dit wat sy oor julle uitgespreek het, in julle lewens waar sal word. Sien jy daarna om die toekoms van Ronel beter weer ken, soos jy maar bietjie kuier julle, hoor. Jy wil in Ronel, baie geluk met julle huweliksdag, en welkom by ons groep hier in Ronel, ons hoop jy geniet dit saam met ons. Ons
wens vir julle en die beste ons rykste seën oor julle. My vrou gaan praat. Hy sê nou. Hi Mr. B en Ronel, baie baie geluk. Alles wat mooi is vir julle, baie blessings. Baie baie geluk. Ons is verheug oor hierdie dag in julle lewe en ons bid julle die Here se rykste seën toe en dat julle julle potensiaal en hom sal in mekaar uitbring. Ja, die wil, ach, jou goeie ou man, dankie vir die uitnodiging en alles en seën vir julle. Wees my baie, baie geef vriend. Goed seën vir julle. Ek wens jou net goed uit en grins toe en die rykste seën van die Here. Love and happiness, now and you. Ronel and Dewald, what a stunning couple you made. I love you both dearly and may God always bless you and keep you safe. Beautiful Ronel, I hope you're going to be very, very happy forever. Aan die bote echtpaar, baie, baie geluk en een wonderlijke toekomst saam vir julle twee. Ronel en Dewald, ek wens julle net Godse guns vir die rest van julle lewe. Ach, weet jy wat, lang vir die woning was, so opgewonde om te dink, die Here gee die tweede kans met die fondasie, ek is so excited vir julle, gaan goed. Seën en voorspoed vir julle twee, ons is bly ons kan die dag saam julle deel. Julle is flippend special en ek is bly julle is in ons selgroep, ons is baie lief vir julle. Ek gaan eerst daar, sy dag graag man. Oké. As hy seën wens vir julle, ons wens vir julle as voorspoed voor en toe, en baie dankie. Nee, baie dankie dat ons hier is. Baie lekker, baie mooi. Geniet het. Jy wil nie voer. Highly impressed. Wonderful day. Highly impressed. Oké, dit is makkelijk. Kinders by die dozijn. Gaan daar uitkant. Die wat in Ronel, ons kloon jylle blessing, gaan nou baie kinders wees, wat jylle moet genees, restore en sulke goed doen. So dis rarig, kinders by dozijn is ons wense vir jylle. Ek is so geseend dat ek kon deel wees van hierdie dag en ek weet is die begin van wonderlike dinge vir jylle. Mag die Here jylle seën, mag die Here jylle lei en mag die toekoms so blink wees, net soos die silver op hierdie tafel. Dewald, ek seën julle eerste oomblik, 'n geestelike seën oor julle spreek, dat julle oë op 'n nuwe wyse sal open en julle ore sal open en die Here op 'n nuwe manier sal sien, hoor en ervaar. Ek wil 'n seëning spreek oor julle gesondheid, goddelike gesondheid na siel, liggaam en gees. Ek wil oor julle spreek 'n blessing van beskerming, goddelike beskerming dat die Here in hierdie moeilike tye sy engele opdrag sal gee om julle te beskerm. En ek bid die bloed van Jesus oor julle huwelik. En dan wil ek oor julle spreek, 'n seëning van eenheid. Eenheid, goddelike eenheid in julle verhouding, sowel as in julle gesin, saam. Dat die Here is niks onmoontlik nie. En ek seën julle daarmee in Jesus naam. Ronel en Dewald, ons wil net vir julle sê, alles wat mooi is voor en toe. En ons weet dat jy vanavond net geluk gaan kry. Met baie liefde van die spies. Baie geluk, Ronel en Dewald. Mag die Here julle ryklik seën en laat hy julle weer die dag wat voor lê as sy genade en liefde sal gee. Moet ek iets sê? Ek hoop dat hulle hart is gesoekvol van die Here sal wees. Hou oom nog iets sê, geluk. Hy snor, ek moet net hy snor afneem. I guess that I love you.